Welkom by jou naweek weervoorspelling. Hierdie naweek sien ons steeds mistige toestande langs die Wes- en die Suidkus, met miskolle aanvanklik die oggend hier oor die sentrale en oor die oostelike gedeeltes van die land. Dan het ons hierdie swak koufront wat suid van die land sal verbygly. Agter die koufront sal 'n aanlandige vloei van lug bewolkte weer met ligte reënbuie bring oor die suidelike gedeeltes van die land, maar andersins sal dit sonnig en droog wees oor die res van die land. Sondagoggend sien ons miskolle oor die suidelike gedeeltes van die land met daai bewolkte weer en ligte reënbuie steeds moontlik. Dit is ook steeds mistig rondom die Wes- en die Suidweskus, maar andersins sal dit sonnig en droog en warm wees oor die sentrale gedeeltes van die land. Saterdag verwag ons misreën langs die Wes- en die Suidweskus sowel as die suidelike kus as gevolg van daai mistige toestande. Dan in die aand verwag ons ligte reën wat hier kan voorkom langs die kus van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland. Teen Sondag verwag ons steeds misreën langs die Wes- en die Suidweskus. Ligte reënbuie is steeds die oggend moontlik hier in dele van die Oos-Kaap en oor die suidelike gedeeltes van KwaZulu-Natal. En dan die aand kan enkele donderbuie ook beweeg oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap, maar andersins sal dit droog wees oor die res van die land. As ons kyk na ons winde vir Saterdag, sal noordooste winde waai langs die kus van KwaZulu-Natal, noordweste winde sal fris waai oor die westelike binneland, maar kalm toestande word verwag rondom die Suidwes en die Weskus deur die naweek. Teen Sondag sien ons ooste winde wat nou optel langs die suidelike kus en dan noordooste winde wat sal waai langs die kus van die Oos-Kaap. Noordweste winde sal weer eens fris waai oor die westelike binneland. Saterdagoggend sal dit koelerig wees oor die sentrale gedeeltes van die land met Bloemfontein wat 'n minimum van 10 grade sal sien, maar ongemaklike toestande word verwag in dele van die Noord-Kaap met minimum temperature so rondom 20 grade Celsius. Saterdagmiddag sal dit warm wees reg oor die land, behalwe hier oor die suidelike gedeeltes van die land, waar temperature so rondom die lae 20 sal wees, maar temperature bo 35 in dele van die Noord-Kaap en ook baie warm nou in dele van KwaZulu-Natal met 33 die middag in Pietermaritzburg en Richards Bay. Teen Sondagoggend bly dit steeds koel oor die sentrale gedeeltes van die land met Bethlehem wat 'n minimum van 10 sal sien, maar steeds ongemaklik in dele van die Noord-Kaap met Springbok wat 'n minimum van 22 sal sien. Teen Sondag is dit warm tot baie warm reg oor die land. Dit is matig oor die suidelike gedeeltes met 23 die middag in George en Gqeberha, bietjie koeler nou in KwaZulu-Natal met 27 die middag in Pietermaritzburg, maar temperature wat bo 30 sal styg oor die noordoostelike gedeeltes van die land met Pretoria wat 'n maksimum van 31 sal bereik en Polokwane en Mbombela wat maksimums van 32 sal bereik. Wel, dis al vir my. Geniet hierdie sonskyn naweek. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.